Jan Kühn van VRT Prokureurskeier by ons om oor servitute te gesels. Hy gee meer inligting rakende in die impak en verskynning daarvan in die landbousektor. Goeiemôre Jan, hartlik welkom op Grip daar. Ah, Dis lekker om te wees, dankie. Jan, kom ons begin by die begin. Wat presies is 'n so servitut? Els 'n servitutesooreenkoms tussen twee partye waarby een party dan van sy genotsbevoegdhede oor die saak afstaan aan 'n ander. Met ander woorde in wese is dit eintlik 'n kontrak waar die dous wederwysige verpligting wat ontstaan en dan regte ook. In Suid-Afrika het ons dan nie een stuk wetgewing wat servitute reguleer nie. Ons het basies dan die Romeins-Hollandse reg en dan ook die howe wat nou dan uitsprake maak wat dit bevorder. Belangrik met servitute is dat dit moet geregistreer word. Ons stel dit voor alhoewel 'n servitut nie onafdwingbaar is indien nie geregistreer word nie. Stel ons voor dat dit wel gedoen word. In Suid-Afrika het ons hoofsaaklik dan twee servitute. Dit is persoonlik en dan ook grondservitute. En wat is die verskille tussen persoonlike en grondservitute? So die naam sê eintlik al alles. 'n e Persoonlike servituut is baie persoonlik van aard. Met ander woorde, dit kleef aan 'n bepaalde persoon. Jy gee die reg dan vir 'n spesifieke persoon en by die afsterwe van hierdie persoon sal daai regte ook ten dele verval. Daarteenoor by grondservitute is die basis van die ooreenkoms twee of meer stukke grond. Uh deurlopend sal ek vandag verwys dan na die dienende eiendom. Dit is dan die eiendom waar oor daar regtig geregistreer word en dan die heers en eiendom. Dit is die eiendom wat dan regte verkry oor die ander een. Wat is die mees algemene grondservitut wat voorkom by plaasgrond? Dit is definitief die sogenaamde padservitut of reg van weg. Elke boer in Suid-Afrika het, het alsoeno gesien en as gevolg daarvan het kry ons ook baie dispute en navrae hieroor. Ek gaan drie vanaand kortliks bespreek. Dit is die vestiging, leenstandhouding en dan ook die uitoefening van 'n padservitut. So vestiging kan plaasvind een by wyse van ooreenkoms. Dit is bloot eenvoudig waar die eienaars kontrakteer en hulle sê hulle wil 'n pad sodat dit geregistreer word oor die een se grond. Die tweede wyse is dan wat ons noem onteiening. Dit is waar die staat betrokke is en hulle kan 'n boer se grond onteien en sê hulle gaan 'n pad daar stel vir die gebruik van die breër publiek. Die derde manier, en 'n interessante manier, ons noem dit verjaring. Verjaring vind plaas waar 'n persoon of daaropvolgende persone 'n servituut so gebruik vir 30 jaar dat dit lyk like asof hulle geregtig is daarop. Anderwoorde, dit sou wees waar generasies byvoorbeeld al vir 30 jaar plus oor spesifieke boeregrond ry sonder dat daar 'n padservitut is. Die reg sê dan ons ag dat hierdie persoon wel eintlik hierdie servitut geregtig op was al is daar nie 'n formele een nie. Die tweede een wat ek nou wil kyk is wat ons in minstandhouding En standing is 'n groot kwessie. Dikwels op pads en ratite is daar meer as een gebruiker. Party mense gebruik dit vir persoonlike gebruik, met ander woorde net dorp toe en terug, elke nou en dan, waar ander dan dit ook gebruik vir kommersiële doeleindes. In hierdie geval is dit belangrik om 'n ingenieur aan te stel. 'n Ingenieur sal kom, hy sal 'n omgewingsimpakstudie doen en hy sal kyk watter party gebruik die pad die meeste en hierdie party moet dan pro rata meer bydra as die ander. Die derde kwessie is die gebruik van 'n servitut. So die algemene reël is ongeag hoe sterk jou regte as servitut houer is, moet jy hierdie regte uitoefen op die minst beswarende wyse. Ander wyse jy kan dink by padservitut dikwels as hy woonheidsbetrokke, uh daar sou moontlik van die boer op hierdie ehm um, pad loop, sy vee sal daar rondloop, so gebruik die pad op 'n ordelike manier. Uh, gebruik om een normale ere, maar niet een snaakse ere rondrijden, nie, vooral niet met vandaagse de securiteit. Nie, en gebruik het op zo'n wijze dat je niet die eenaar van die grond benadeelt. Hmm. Is er enige verdere of andere grondservetite waarvan je ons kan vertellen? Dat is heel wat. Ik ga vandaag op drie verder focussen. Dit is de zogenaamde waterleidingsservetite. Hmm. Dit is waar één stuk grond gerechtig is om water te leiden van een van ander stuk grond. So, ook hierso dan in in same die servituut om water te lei mag jy natuurlik ook dat die, die nodige strukture oprig. So boer A wat op boer B se grond mag vanaf water lei, hy mag 'n pompstasie opsit, hy mag pype opsit, hy mag alles doen ten einde sy servituut uit te voer. Hier wil ek net vanaand ook uh, vir boere sê wat reeds so servituut het. Jy moet gaan bepaal waar die water afkomstig is van die dienende eiendom. Uh met waterskaarste wat toenemend toeneem in ons land is dit belangrik om te bepaal of die water op die grond uh of dit van 'n skema af is of wat 'n privaat bron is en of dit moontlik 'n bron is wat hierdie staat beheer word hierdie kan jou regte in die toekoms definitief beïnvloed. Die tweede servitut is dan wat ons noem die veesuipping of veiding. Dit is basies uh soos 'n huurkontrak vir verwyding en suipping, maar die geval is hierso net dit word geregistreer in die titelakte. Met ander woorde, dit is 'n baie meer 'n sterker reg. 'n Persoon kan dan sê van tyd tot tyd wil hy sy vee oorstuur na sy buurman se grond toe om daar te gaan wei, te drink en so voort. Ehm um, die derde waarna ons dan gaan kyk is ons die ontginning of versamelingsservitute. So geen boer kan sy grond 100% gebruik nie. Dit is baie moeilik. Dikwels is van die grond nie geskik vir sy boerdery nie en hy kan dan gaan en hy kan sê 10% van sy grond is byvoorbeeld geskik vir baksyne maak en hy kan dan 'n uh, persoon die reg gee om hierdie grond te vat en hulle kan gaan baksyne maak op 'n ander plek. Hy registreer dan 'n ontginningsservitute oor sy grond en die persone mag dan die grond betree vir daai doelendes. Goeie, kom ons gesels oor persoonlike servitute. Wat is die servitut wat die meeste voorkom in die landbou sektor? Ja, so dit is wel definitief vrygebruik wees. Ehm um, vrygebruik is ook die sterkste persoonlike servitut wat daar is. Hy kombineer regte van verskeie ander servitute tesame met ook dan bykomende voordele. Uh net vinnig op genoem waar dit voorkom, dikwels in in testamente sal jy sien dat 'n boer 'n vrygebruik gee vir sy vrou en dat die plaas dan gaan aan sy seun. Wat vruchtgebruikbasis betekent is dat die persoon mag op die grond aanblijven. Dat is ook gerechtig op de winsten van die grond. Met andere woorden, daar miles, milies en vruchten wezen, kan die persoon dan die oortollige vruchten en die aantal van die vier mag hulle en van aanwenden. aanwenden. Dit is zeker de sterkste recht van een vruggebruik, omdat je meer als wat je mag toekomen, mag je gebruiken. Mm -hmm. Belangrijk dat die so is dat de persoon mag nooit die zaak of die eindom waarover die recht geregistreerd is, helemaal opgebruik nie. Aan die ander bodre as daar nou 10 beeste is wat jy hierdie vruggebruik kry, mag dan die een of van die broeder nie nul beeste wees nie. Jy moet dit so gebruik dat dit nog steeds vir die vir die eienaar voordelig is. En watter verder of ander persoonlike servitute is daar? Daarsoos is nog drie ander wat ek wil bespreek. Die eerste een wat ons noem is 'n gebruikservitut. Dit is suiwer waar 'n persoon 'n servitut mag uh registreer oor grond of oor 'n eiendom en hy mag dit gebruik vir sy persoonlike doelendes. In teenstelling met vruggebruik mag 'n persoon hierso slegs dit gebruik wat vir hom persoonlik ehm um, kon ek sê dat hy nodig het. Aan die ander word op plaasgrond die voorbeeld sal wees. Mense sal registreer dikwels waar 'n uh, 'n persoon nie vir hulle self kan omsien nie, sal dan vir hulle gebruik sodat dit geregistreer en sê die persoon mag valtyds op die grond bly en hy mag dan die grond gebruik, maar nie tot sy eie voordeel en wins nie. So 'n persoon sal dan van die bees of die skaap mag gebruik vir voedseldoeleindes. Hulle mag mielies maak, mag meel maak van die mielies en so voort. Dan, hey, ook, ja, sorry, voort, dan ook 'n laaste een sorry Elsa. Daarsoos is dan ook habitatiewe. Habitatiewe is 'n suiwer eh uh, bewoningsreg. Met ander woorde, dit is waar iemand nie kan eh uh, vir hulself omsien in terme van behuising nie. En dan kan jy vir iemand 'n habitatiewe reg gee en sê, jy mag vir solank as wat jy lewe mag jy by hierdie eiendom bly en die reg kan nie van jou weggevat word nie. Sy so word beskerm selfs al word die eiendom verkoop. Die laaste een dan is 'n voorkoopreg. Hierdie is 'n baie nuttige ding wat min boere eintlik gebruik. So gestel jy as boer wil grond koop in die toekoms wat jy sien moontlik vir jou strategies belangrik is, maar een jy kan dit nou nie of twee die boer wil nie verkoop nie. Kan jy 'n voorkoopsreg registreer? Hierdie reg beteken basies dat in die toekoms wanneer die boer sy grond wil verkoop, het jy eerste opsie daarop. Met ander woorde, hy kan nie gaan dit verkoop aan 'n derde party nie. Hy moet eers na jou toe kom en vra, "Wil jy nog die grond hê?" En indien jy ja sê, mag jy die grond aankoop. Dink jy het genoem dat die servituut geregistreer moet word? Hoe presies werk daai proses? Dit is baie belangrik. So wanneer jy 'n ooreenkoms sluit vir vir 'n servituut, is dit 'n interpartes ooreenkoms. In ander woorde, dis dadelik of dwingbaar tussen die partye. Maar om 'n servituut afdwingbaar te maak teenoor alle derdes, met ander woorde, die wêreld wa buite, moet jy hom registreer. So 'n notaris wat jou se help met die servituut op te trek, sal jou outomaties ook help met registrasie en sal die argtekantoor gebruik word in die omgewing waar die eiendom geleë is. Hmm. Wat is 'n ander manier as servitute waarop waarmee 'n boer 'n plaasgrond kan bekom vir boerdery? Ons sal so in vandag se tyd is dit dikwels nie moontlik om grond kontant te koop nie, dis baie duur mm -hmm. en twee finansiering is alu moeiliker deesdae. So boere kan veral kyk na langtermynhuurkontrakte. Ek weet hier kontrakte is reeds 'n geruime tyd wat mense gebruik, maar ons sien dit dikwels dat 'n huurkontrak maklik opgeseg kan word. So 'n boer sal byvoorbeeld grond huur met 'n normale huurinkoms en dan word die kontrak opgeseg en dit word opgeseg volgens die ooreenkoms en hy dan geen basiese remedium voor te gaan nie. 'n Langterm huurkontrak kan baie van hierdie probleme uitsorteer. Omdat dit geregistreer word teen die grond, is dit afdwingbaar teenoor opvolgers in titel. Met ander woorde, 'n boer kan strategies beplan en weet. Hy sluit 'n langterm huurkontrak in vir ten minste 10 jaar plus het hy hierdie grond en hy kan daarmee werk, so hy kan beplan oor sy boerdery op 'n gemaklike en effektiewe manier. Mhm. Mm Nou ons sien heelwat in die media van sonkragplase en ook windplase. So hoe werk dit vanuit 'n regsoogpunt? Ja, daar is toenemend baie meer van hierdie projekte. Suid-Afrika, uh as ons van ons klimaat en ons geografie is baie geskik hiervoor. Boere moet definitief uh na hierdie te begelenhede kyk met met oop oë en nie nie bang wees vir wat kan gebeur nie. So daar's basies twee instellings wat wat son- en windkragplase van stapel stuur. Eerstene is die staat. So waar die staat betrokke is, sal hulle heel dikwels 'n boer se grond onteien. Ehm um, met ander woorde, hulle sal kom en hulle sal sê ons betaal jou teen markwaarde, maar ons vat jou grond en ons gaan dit projekkie so loods. Waar private instansies betrokke is, kan 'n boer dan bietjie meer, hy het meer seggenskap. Hy kan sê kom ons kyk na 'n langtermyn huurkontrak of na 'n servitut. En dit beteken vir die termyn van hierdie son en windkragprojek gaan die boer baie kom 'n in inkomste kry of maandeliks of kwartaalliks en hy het die voordeel dat hy van hierdie energie kan gebruik. So Boere moet definitief kyk vir geleenthede van die, vir hierdie. Um, ek dink dis 'n baie positiewe ding en dit kan goed wees vir die boererygemeenskap. Enige laaste raad vir boere? Elsa, jou grond is jou jou grootste bate wat jy het. So gaan sien 'n praktisyn wat wat hierdie tipe sake elke dag hanteer. Dit gaan in jou voordeel wees want uh, jy gaan op die einde weet jou grond word bestuur op 'n volhoubare wyse. Ja. Is daar miskien 'n fout wat jy kan uitsonder raak en dit wat boere 'n fout wat die boere die meeste begaan? Die so, op de einde zal heel dikwijls eerst eens kijken voor de kostenbesparingsuitleg. Hij zal bijvoorbeeld weer van iemand wat iets op die manier gedaan heeft. En een wil de boeren zei heel dikwijls um, is die ratten te leuwer verkeerd. Mm. Dat is een zekere manier om hier te besloten te hanteren. Vooral servetieten, lang termijn Dit is belangrijk dat je dit van het begin af rechthoudt. Want waar je dit niet doet, kan het je dier te staan komen. En dan kan heel dikwijls dan dier die de komen. uh regseise van 2 of 3 jaar vorentoe en is dit regtig belangrik dat jy 'n praktisyn gaan sien wat na jou saake kan kyk. Net laasens, jy het vroeër verwys na die proses om 'n servituut te registreer. Hoe lank duur so 'n proses min of meer of is dit moeilik om te bepaal? So, die eerste stap is natuurlik die onderhandelingsfase. Dit kan 'n uh, geruimte tyd vat afhangende van hoe moeilike partye is, maar registrasie op sigself is nie 'n lang proses nie vandaat jy die nodige servitutkaarte opgetrek het, die nodige akte opgetrek het en verlei het, dan dien jy hom in in die plaaslike akterkantoor, van daa af neem dit enigiets van 7 tot 10 besigheidsdae en dan is hierdie servitut geregistreer en afdwingbaar teenoor derde partye. Tiaan, baie dankie vir jou insig wat jy met ons kom deel het. Dankie Elsa. En dan moet ek net byvoeg dat kykers met regsvra oor boedery gerus 'n boodskap op die Groepplaas Facebookblad kan gaan los. Dit was dan Tiaan Koen van VDT Prokureers.